Hallo, my naam is Letitia Pelzer en ek is baie opgewonde om deel van die nuwe kunsvluit seisoen te wees. Ek is ma van twee baie woelige waters, redelike groot ouderdomsvergaping tussen die twee. En ja, ons is een groot happy family in een huis. My male bly ook by ons, ons het geen routine nie. En ons vat elke dag as 'n nuwe uitdaging, nes hy kom. Ek het ingeskryf vir kunsvluit, omdat ek graag vir mense wil wys, dat jy nie hoef geleerdheid of geletterdheid of vreeslike tralala's agter jou naam te hoef hê, om ook iets te kan doen nie. Ek bedoel, ons elkeen is geseën, die skepper werk deur ons elkeen, en dis my manier waarop ek aanvaar dat hy deur my werk. Ek leef my kreatiwiteit by die huis, elke liewe dag in my eie winkel uit. So, of iemand vir my vra om iets te maak, en of ek net sommer iets maak, maar daar word altyd iets gemaak by my. My grootste passie is my craft, dis gewoonlik loodglas, mosaïek, decoupage, net om 'n paar op te noem. Ek sou sê my sterkpunte is die feit dat ek daarvan hou van uitdagings. Ek's baie lief vir uitdagings en ek kan vinnig dink. En as daar 'n probleem kom, ek dink ek's die queen van probleemoplossings. My nietige droom is om groot te gaan, om geleenthede te skep en om naam te maak. My naam is Letitia Pelzer. Maak seker jy skakel in vir kunsvluit en word deel van ons kunsvluit avontuur.